Ek wil vandag vir almal sê wat na hierdie boodskap luister wat ek nou stuur, dat ons moet besef dat die Here die sondaar liefhet, maar nie die sonde nie. Dit is waaroor Christenskap gaan. Efesiërs 6:12 sê die woord dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer. My liewe broer en suster, daar's 'n kanaal oop. As 'n persoon vasgevang is in daai sonde, is daar 'n doel en 'n rede vir alles. Of daai waar die geestelike deur in daai persoon se lewe oop is, of dit deur homself of deur sy bloedlyne kom, daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Ons moet onthou, as jy God se Heilige Gees ontvang, heilig, gaan lees in die Woordeboek op wat is heilig. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. En as jy waarlik 'n kind van die Heilige Gees is, van die Vader is in die hemel, jy's deel as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, moet jy die vrug dra van 'n heilige, almagtige God. As jy tot bekering kom in jou gees, jy word gees vervul deur die Vader wat bo in die hemel is, daar ontvang jy sy gees. Dit is God die Vader se gees, die Heilige Gees. Daai Heilige Gees wil nie saam met jou dronk word nie. Daai Heilige Gees wil nie saam met jou dwelms gebruik. Daai Heilige Gees wil nie saam met jou voorhuwelikse seks pleeg nie. Daai Heilige Gees wil ook nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. En dis wat onthou, jou bewys jou bekering, dis wat die woord sê, bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. So ja, my liewe broer en suster, Jesus Christus het ons geleer om te onderskei, 'n boom word aan sy vrugte ken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En daarin kan ons sien, die Here het elke liewe persoon hier buitekant ongelooflik lief, of hy nou wit, pink, pers of swart is, man, vrou of kind. Ons Vader in die hemel het alles in almal geskape. Die see en alles daar in, die land en alles daar op, die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God in die hemel, God die Vader, Seun en Heilige Gees, hy het tot vir Satan en sy bose magte ook geskape. En dis wat ek sê in die woord, in die video's wat ons spreek, dat Satan het self teenoor God in opstand gekom. God het hom met 1/3 van die engele uit die hemel uitgedryf of uitgewerp, en het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. En my liewe broer en suster, hulle is hier tussen ons. En waar daai deure oopgemaak word in 'n persoon se lewe, kom neem hulle beslag van 'n persoon se liggaam. En dis hoekom, as 'n persoon in daai sonde vasgevang is, is hy vasgevang in die bose mag van Satan, en net die krag van die Heilige Gees en die naam van Jesus Christus kan daai persoon totaal en al vrymaak. Satan het snaakse maniere hoe hy persone vasbind aan daai manier, aan daai boosheid van sy okkulte, of dit nou deur die bloedlyne kom of deur hom of deur die persoon self, deur sonde. Miskien is hy gemolesteer, miskien is hy verkrag. Daar's soveel redes wat kan veroorsaak dat daai persoon vasgevang is in daai sonde. So ons moenie die man speel nie, ons moet die bal speel. Alright, die persoon is nie die probleem is nie die man nie, die persoon is die bal. Alright, die sonde, dit is die probleem. Ek wil hê almal moet 'n skrif gaan lees, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Daar sal julle presies sien hoekom het Jesus gekom, wat was die doel dat Jesus gekom het, en hoe onderskei jy? Jy kan nie sê jy's 'n kind van God en jy die gees van God ontvang en jy lewe in sonde nie, dan is jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou lewe nie opreg van God af nie. Ons weet, daar's nie plek vir sonde nie. Sonde is nie van God af nie. Alright, ons streef om heilig te leef. Niemand van ons is perfek nie, maar ons sal ook lees in die woord van God dat daar sondes is wat tot die dood gelei het, en dan is daar sondes wat nie tot die dood gelei het nie. Almal is welkom om na my brief te kyk na gisteraand. Los die oordeel, straf en vergelding vir God die Vader, Seun en Heilige Gees. Gaan kyk daai brief wat ek gisteraand geplaas het op die WhatsApp groep. Daar sal jy sien daar sondes wat tot die dood toe lei en sondes wat nie tot die dood toe lei nie. En dis hoekom Jesus Christus gekom het. As jy homoseksualiteit gedoen het in die Ou Testament voor Jesus Christus gekom het, en 3 getuies het dit bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Alright, en toe kom Jesus Christus. Nou in vandag se lewe het ons genade daarvoor. Dis hoekom Jesus Christus kom, en nou gooi ons nie meer mense dood met klippe nie. Nou is daar vergifnis van daai sonde
in Jesus Christus. So dis hoekom belydenis van sonde so ongelooflik belangrik is, want eerstens moet die sonde erken word, dit moet bely word en daar moet afstand gedoen word van daai sonde. Dit is baie belangrik. Jy kan nie die woord sê gaan uit en sondig nie meer nie. Jy kan nie die sonde belydenis doen en dan weer terugval in daai sonde en nagmaal gebruik en in daai sonde bly lewe nie. Dis jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou lewe nie opreg van God af nie. So dis ongelooflik belangrik dat ons sal besef, as jy jou Sabbatdag onheilig het, het hulle jou gestenig as jy dit gedoen het. As jy voorhuwelikse seks beoefen het, het hulle jou gestenig. Dit noem jy sondes wat tot die dood toe lei. En al hoe jy van daai dood kan vrykom, al hoe jy daarvan kan vrykom, is in die kostbare naam van Jesus en deur bevryding, want die demoon, die Satanse demoon, die gevalle engel wat deur van jou lewe, wat deel van jou lewe is, moet verlos word, jy moet vrygemaak word van daai boosheid wat binne jou geplaas het. Onthou, as jy vandag vir my sê, Koert, ek glo nie aan hierdie boosheid, ons gaan nie slaap binne honde wakker maak, en dan wil ek vir jou sê, as jy nie glo in Satan en sy bose magte nie, kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie. En dis hoekom ons Christene sal moet ophou melk druk in ons geloof en begin vleis eet in ons geloof en opstaan vir ons geloof en vir ons God en besef dat die Here het almal van ons lief hier buite. Maak nie saak of jy 'n moordenaar is of jy 'n verkragter is of jy 'n pedofiel is, maak nie saak wat jy, die woord sê enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het. Die Heer het my eendag gestuur vir bevryding in die Vrystaat, het die Here my gestuur en die persoon, terwyl ek bevryding op daai persoon gedoen het, het daai persoon vir God gelaster, dat ek in my gees vir God, terwyl ek met die bevryding aangaan, dat ek vir die Here sê, Here, jy hoor hoe laster hierdie man jou, en die Here sê vir my, Koert, gaan aan, die Here sê vir my, gaan aan, op die einde van die dag, weet julle wat het daai man gedoen, hy en 'n vriend van hom het 'n matriek, in die skool, het hulle bloed vir bond met mekaar gemaak, met hulle vingers gesny, 'n bloedverbond gemaak, en daai ouetjie se vriend het dood vir ongeluk, in Durban, het daai ouetjie in 'n motorongeluk, homself moord dood vir, weet, uit hom dood vir ongeluk, en weet jy wat, toe ons die bevryding doen, en hy bely daai bloedverbond, toe maak die Here hom vry, en die Here verlos hom van daai afgestorwe gees, toe was dit al die patte afgestorwe gees, wat God gelaster het deur daai seun, onthou Satan misbruik mense as vestings, om sy vuil werk te doen buite. Moenie die leuen van Satan glo nie. Satan wil hê ons moet dink God het mense so geskape. Ons is volgens die beeld van God geskape. Dis nie God wat ons verlaat het nie. Ons het wegbeweeg van die Here af deur sonde, deur ons voorvader. Onthou die woord sê Eksodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here, ek straf tot in die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het. My liewe broer en suster, die eerste gebod sê ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, met al ons krag. Nou, baie van ons voorgeslagte en ons voorouers het betrokke geraak by oorlog, by moord, by selfmoord, by hoerery, by afgodsdienste, by valse gelowe. So kan ek dit alles opnoem. Nou, my liewe broer en suster, 'n persoon wat homself met sulke goed besig hou, kan onmoontlik nie die Here so lief hê soos die eerste gebod sê nie. En dis hoekom by God is jy reg of weg, daar's nie middelweg nie. Alright, jy is of koud, of jy is warm. Jy kan nie in die middel, want dan sal God jou uit sy mond uitspoeg. En dis hoekom baie mense vra vir my, Koert, kyk hoe word ons verkrag op plase. Koert, kyk hoe word ons vermoor. Kyk hoe word ons besteel. Kyk hoe word ons verdruk. Dan sê ek, okay, nie, ons sien, deur almal kan ons sien. Ons weet deur almal, ons weet deur wie word dit gedoen. Maar niemand vra die vraag, hoekom gebeur dit met ons nie? Niemand vra dit nie. Maar weet jy wat, nee, daar's 'n doel en 'n rede. God sê dan in sy woord, hy sal ons beskerm. Hy sê in sy woord, hy sal engele uitstuur om ons te beskerm. Die Here, daar's hoeveel skrifte wat die Here bevestig dat hy 'n goddelose sal nie sy voete in 'n regverdige se perseel sit nie en 'n ramp sal 'n regverdige nie tref nie. 'N Kind van die Here sal nie met 'n ramp getref word nie. Misdaad, hy sal lekker slaap. Misdaad sal hom nie tref nie. Daar's hoeveel skrifte wat ek kan bewys daarvoor. Nou hoekom laat die Here dit toe? Niemand vra daai vraag nie. Almal wil vingers wys en mekaar stenig en klippe gooi en mekaar sleg maak en vervloek en alles sleg maak en negatief praat. Maar niemand vra daai vraag nie. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster. Vir alles is daar. Onthou net, die Here kan ons nie beskerm as ons buite sy riglyne en bepalings lewe nie. God kan ons ook nie beskerm as ons buite ons autoriteit optree nie en die Here kan ons nog minder beskerm as ons
onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. Die Bybel is jou riglyn, jou kompas, jou fondament om die ewige lewe te behaal. En by God is jy of reg of weg. Jy gaan nie compromise aan die woord nie. Jy gaan nie swaai en draai aan die woord nie. As Jesus Christus vir jou belangrik is, as God die Vader, Seun en Heilige Gees vir jou belangrik is, as die hemel vir jou belangrik is, en dit wat Jesus aan die kruis gedoen, as dit vir jou belangrik is, en jy wil baie graag hemel toe gaan, dan moet jy aan die woord van God gehoorsaam wees. Vir God is dit 'n gruwel in sy oë. En ek sê vandag vir jou, God sal nie, daar het mense gesterf deur daai sonde. Die Here sal nie vandag alles aflag en sê, ek is reg, ons gaan allemaal so hemel toe nie. Dit is 'n story, dit is 'n leen uit die put van die hel. Ek sê vandag vir julle, weet jy wat? Jy moet getrou wees, jy moet jou sondes kan bely en dis hoekom die Bybel daar is en ons moet in suiwerheid en heiligheid voor die Here kom en deur die krag van die Heilige Gees word so 'n persoon vrygemaak as hy opreg is en met die volle waarheid uitspreek, maak die Here hom totaal en al vry. Maar dis hoekom ek sê, mense moet daai bevryding doen wat geroep is om daai werk vir die Here te doen. My liewe broer en suster, vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Elkeen van ons word opgeroep vir 'n spesifieke doel en 'n rede hier op aarde en ons moet God respekteer daarvoor. Moenie laat iemand vir julle leuen vertel nie. Moenie laat iemand vir jou daai leuen vertel van so 'n persoon as hy in daai sonde vasgevang word, hy gaan hemel toe nie. Ek lewe in die Here en die Here lewe in my en ons kan nie aan die woord van God draai nie. Die woord is hard en duidelik. Doen jouself vergins en gaan lees in Johannes 3 vers 5 tot 10. Die woord spreek daar hard en duidelik. Daar's nie shortcuts na die Here se hemel toe nie. As die hemel vir jou belangrik is, sal jy doen wat die Vader sê. Baie mense het aan na my toe kom en sê hulle, "Maar jy oordeel. Jy mag nie oordeel." Sê ek vir hulle, "Luister hierso. Die Bybel sê, jy mag daai sonde nie doen nie. As jy vandag omdraai en jy sê vir my, Koert, jy oordeel, nou wil ek vandag vir jou sê, dan is dit net so goed, jy sê vir my, ek oordeel, want ek spreek wat uit die Bybel uit, dan is dit net so goed, jy sê die Here oordeel, want ek spreek precies wat uit die Bybel is, dit is die Here wat sê, so 'n persoon sal die koninkryk van God nie sien, dis nie ek nie, so as daar 'n probleem is, en dat mense sien, dat ons kyk af op mense, ons oordeel op mense, dan is dit net so goed, jy sê God oordeel, want ek spreek wat uit sy Bybel uit is, en as daar 'n probleem is, moet jy as persoon dit self in gebed met die Here gaan opdra. Ek weet wat die Here my leer en wat die Here my wys en daar's nie 'n manier wat ek die wandelpad, die reguit wandelpad saam met die Here sal wegdra nie. Ek het die voorreg gehad in my lewe uitgenade het om te sien hoe die Here ongelooflike baie mense wat homoseksualiteit beoefen, totaal en al reg gedraai het. Totaal en al, weet jy wat, omdat hulle opreg is, omdat hulle sondes erken, dit bely en dit distansieer. Ek weet van baie homoseksuele mense wat in kerke sit en in nagmaal gebruik en op die ou en vandag stap hulle uit en hulle gaan nog steeds aan met hulle sonde. Dit is 'n bespotting van dit wat Jesus aan die kruis gedoen. My liewe broer en suster, moet nooit dat geen mens hier buitekant vir jou sê God het 'n mens so geskaap nie. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles. Satan wil hê julle moet die leuen glo. Alraight, bring daai persoon vir bevryding as dit sy eie wil is. Die Heilige Gees sal daai man totaal en al vrymaak, siel, gees en vlees totaal en al vrymaak. Daai persoon sal nie weet wat hom getref het nie. Daar's net een naam en dis Koning Jesus Christus. Dis net hy wat vrymaak. Hy het klaar. Ons hoef nie teen Satan te beklei nie. Ons hoef hom ook nie te gaan oorwin nie, want Jesus Christus het dit klaar aan die kruis gedoen en ons vat wat Jesus aan die kruis gedoen het en ons gaan lewe dit uit hier na buite toe. My liewe broer en suster, moet jou strewe wees om 'n geregtigheid en heiligheid voor God te kan lewe. Gaan kyk Johannes die Doper in Markus en in die boek Matteus. Gaan kyk daarso, ek dink is Markus 1 vers 6 en 7 wat hy vir die mense sê, kom bely julle sondes en die Here sal julle skoon was. Julle sondes moet bely wees, want die Here, almagtige God, deur die krag van die Heilige Gees sal hy jou totaal en al vrymaak van daai boosheid van Satan. Moet nooit na mense luister hier buitekant. Jy luister net na die Heilige Gees, jy luister net na die Vader. Onthou, Satan werk deur mense na jou toe. Hy kom nie met 'n tas en 'n paar spoke na jou toe, hy kom deur mense. My liewe broer en suster, moet nooit dat 'n mens vir jou daai leuen vertel nie. Ons God is heilig. Hy's 'n heilige, almagtige God. God het nie foute gemaak nie. Alright, ons is almagtige God. Satan wil hê ons moet die leuen glo en ek glo nie daai, ek verwerp daai leuen in die kosbare naam van Jesus. Vrede daar vir almal. Bye bye. Ek wil vandag vir almal sê wat na hierdie boodskap luister wat ek nou stuur, dat ons moet besef dat die Here die sondaar liefhet.